Goeiemôre, welkom in die huis van die Here. Julle lyk so bekommerd voor. Koue kan nie maak met 'n lang gesels soos 'n donkie sit en so nie. So wat maak dat julle so lyk? Ons moet vanmôre jubeling juis, want ons koning se troon in die lewe. Ek en jy alle in die wêreld om te jubeling te juig en die oor te dans te spring, want ons Vader lewe. Welkom aan almal in die huis van die Here. As dit die eerste keer by ons is, ek self ben goed vry, jy maak jou hart oop vir die Here doen, Here, jy hoef niks meer as dit te doen. Jy is welkom om my voor te kom dans, jy is welkom om my voor te kom sing, jy is welkom om enigiets in hierdie plek te doen, solank dit vandag tot eer vir die Here is, dat jy hier in hierdie plek. Ek het net vinnig so 'n paar afkondigings, dankie vir Letty, vir die was en die bere, weer van die nagmaal, goed ek verstaan, jy was meer bedrywig, die week ons waardeer, jy baie dankie vir dit. Dan is daar 'n paar wat vandag nie hier is nie, Louis Theresa loop 'n bietjie rond, Prof van Liebie loop 'n bietjie rond, Magda en Willem is bevoorreg om vakansie te wees, so ja. Maar prys die Here, sy woord sê waar 2 of 3 in sy naam vergader, daar is hy reeds so, as ek so rondom my kyk, is ons meer as 2 of 3, so hy is definitief by ons, en hy is by ons boeties en sissies wat rondloop ook vanoggend. Vroue bid die woensdagoggend 10:00, dan die klerebank donderdagoggend 10:00, jeug Saterdag, ek sien nie Bekrisyn nie, ek weet nie wat dit van hulle geword nie, maar normaalweg is dit 1500, ek dink dit is maar nog so, ek glo dit 'n groep, waar hulle die goed sit, so as dit andersins is, sal hulle dit vir julle so leer. Kom ons sit net so rustig, dis 'n goed. Here, ons loof en ons prys in hierdie oggend. Dankie Vader vir 'n voorreg wat ons het om 'n groot en wonderlike God soos U te kan aanbid. Dankie dierbare Vader dat ons weet, Here, U is vanmôre in hierdie plek, Here, en ons is nie maar net hier omdat ons hier wil wees, omdat ons gedink het dit is 'n goeie plan, Here. Ons is vanmôre in die plek omdat U 'n afspraak met ons het. En ons loof en ons prys U daarvoor. Dankie Vader dat ons U kan eer en prys, Here, omdat ons so baie het om voor dankbaar te wees, Here. Dankie dierbare Vader dat ons U kan eer en prys, Here, omdat U elke dag voor ons uittrek en ons paaie gelyk maak, Here. Dankie dierbare Vader dat ons U kan eer en prys, Here, al
is ons baie keer onvergenoegd en op beklaar, Here, eintlik het ons niks om oor te kla nie en ons loof en ons prys. Here, ek loof en ek prys U, want ek weet, Here, U staan weer vanmôre gereed in hierdie plek, Here, om mense aan te raak, dierbare God en Hemelvader. Here, U is 'n God wat nog steeds wonders doen, Here. U genees nog steeds siekes. U doen nog steeds wonderwerke, Here. U beantwoord nog steeds vrae en U los nog steeds probleme op en ons eer U en ons prys U daarvoor. Here, ek wil U loof en prys vir elkeen wat vanmôre hier is. Here, ek wil U loof en prys vir die soete Heilige Gees wat in hierdie plek beweeg. Here, ek bid dat die Gees mense se ore sal open en ons harte in hierdie oggend ontvanklik maak, Here, vir dit wat U vir ons wil kom sê. Liewe Vader, ek bid dat U beheer sal neem van hierdie diens van die eerste oomblik tot die laaste oomblik, Here, sodat alles wat U gesê sal word en alles wat U gedoen sal word, sal wees vandag tot eer van U naam en tot uitbreiding van U koninkryk. Ons bid dit in die groot en wonderlike naam van Jesus en ons dank U daarvoor. Amen. Kom ons staan en loof en prys die Here. Ek glo die musiekfabriek staan gereed om ons tot in aanbidding te bring by ons Vader so. Kom ons geniet die tyd saam. Stand fast and be held from here. Stand fast.
Ons sitplek te neem. Bediening julle Bybels hier. Ek kan lees uit Efesiërs 4 vanaf die eerste vers. Efesiërs 4 vanaf vers 1. Die boodskap vir die dag gaan oor gemeente, eenheid in die gemeente. Ek is nie 'n prediker nie, ek is nie 'n opgeleide pastoor nie. Ek wil net 'n paar woorde met jou deel wat iets wat ek voel wat die Here op my hart gelê het en wat belangrik is in hierdie gemeente. Ek dink nie net in die gemeente nie, in ons gemeenskap, in jou huis. Jy kan die boodskap enige plek van toepassing maak waar jy beweeg vandag. Kom ons lees daar van vers 1. Ek vermaan julle dan, ek die gevangene in die Here, om te wandel waardig die roeping waarmee julle geroep is. Met alle nederigheid en sagmoedigheid, met dankmoedigheid, terwyl julle mekaar in liefde verdra. En ernstig streef om die eenheid van die Gees te bewaar deur die band van die vrede. Dit is een liggaam en een Gees soos julle ook geroep is in een hoop van julle roeping. Een Here, een geloof, een doop, een God en Vader van almal, wat door almal en deur almal en in julle almal is. Dan skiep ek 'n paar
verse, dan gaan ons aanhou by vers 13. Totdat ons almal kom in die eenheid van die geloof en van die kennis van die Seun van God tot 'n volwasse man, tot die mate van die volle grootte van Christus. Sodat ons nie meer kinders sal wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word, deur elke wind van lering, deur die bedriegerheid van mense, deur die sneed en listigheid tot dwaling te bring. Maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles wat ons so opgroei in hom, wat die hoof is, naamlik Christus, uit wie die liggaam goed saamgevoeg en saamverbind, deur die ondersteuning van elke lid gee volgens die werking van elke afsonderlike deel in sy mate, die groei van die liggaam bevorder vir sy eie opbou in liefde. Nou as die woord is interessant vir my. As ons kyk na hierdie gedeelte, dan kom 'n paar woorde wat ons die laaste 2 preke ook gehoor het, kom hierop na vore. Soos liefde en verdraagsaamheid en al hierdie tipe van dinge. So dit is ook wat ek voel, die Here is regtig met ons rigting en op pad. God wil vir ons iets sê met hierdie woorde wat hy vir ons bring. En soos om jou volgende gebid het vir ons daar in die bidkamer. Ons is op pad en ons weet waarheen is ons op pad. En die Here is besig om ons voor te berei op hierdie stadium. En ek en jy moet nou op hierdie stadium in ons lewe meer fyn luister as ooit tevore, sodat ons kan hoor wat is dit wat God wil hê wat ons moet doen. Wat kan ons doen om nog nader aan hom te kom? Want as jy kyk na hierdie gedeelte is een uit die hart van die koninkryk van God. Volgens Efesiërs 4:3 word ons opgedra om in eenheid van die Gees te handhaaf, deur in vrede met mekaar te lewe. En as ons net kan stilstaan by hierdie gedeelte, dan kom ons agter ons 'n klare probleem hierso. Want ongelukkig moet ons dit maar vanmôre vir mekaar sê, party mense kan eenvoudig nie in vrede met mekaar lewe nie. Party ons is so of hy wil hê daar moet moeilikheid wees. As daar nie moeilikheid is nie, dan soek hy moeilikheid met iemand, maar daar moet probleme wees, anders kan hy nie aangaan. En ek is nie vanoggend hier om te preek oor sonde nie. Ek wil nie vir jou sonde uitlig nie. Prof sê altyd ons praat nie oor sonde nie, ons weet wat is sonde. Ek wil vir jou net 'n paar gedagtes los sodat jy kan op die regte bladsy kom. Ek praat nie vanmôre net met jou nie, ek sluit myself by hierdie ding in. Ons moet almal kyk wat is die probleme in ons lewe, waar moet ons gaan sodat ons kan begin om hierdie goed in ons lewe reg te maak. Technologie is nie altyd so met mekaar eens wees, soos ek jou sê, ek is ook nie 'n predikant, ek staan nie elke dag voor om pastoor nie, so ja, ek het gedog my stem is hard genoeg, maar dit lyk vir my, almal hoor my nie lekker, en glo julle kan nou lekker hoor. Dit is ook so, dat as ons sê, die Gees handhaaf ons, die Gees se wil is dat ons in vrede lewe met mekaar, waar eenheid in 'n kerk gaan nie, omdat ons almal altyd dieselfde sou dink nie, want waar jy met mense werk en waar mense saam beweeg, is dit ongelukkig so dat ons almal tree verskillend op en ons almal dink verskillend, want God het ons anders gemaak. Ek en my vrou is al getroud in die 30 jaar en in die 30 al, want ons dink nog dieselfde nie, want ons is nie dieselfde nie, alhoewel die Bybel sê ons word een met ons vrou. Maar jy sal nooit dieselfde dink nie, want God het ons nie so gemaak nie. Dan is jy soos 'n marionette op 'n ding. As jy presies dink soos 'n ander, dan werk jy dinge nie uit. So dit is ook wat belangrik is, dat ons mekaar se bedieninge moet erken en mekaar se gawes goed moet erken in ons gemeente, sodat ons in liefde met mekaar kan saamwerk en mekaar kan aanvul. Want jy kan goed doen wat ek nie kan doen nie, en ek kan goed doen wat jy nie kan doen nie, maar as al die goed by mekaar sit, dan vorm ons 'n eenheid en dan kom ons uit waar God wil hê ons moet uitkom. Die Here leer ons baie keer in die natuur interessante goed, met voorbeelde wat ons kan kyk, met goed wat hy geskep het. Profet so rukkie terug oor die arend gepreek. Ek wil vandag met die oor bome praat, maar net so vir aanleiding. Ek kan nie baie besig hou met bome nie, miskien is jy nie so lief soos vir 'n tydjie soos ek. Maar hulle sê daar in Amerika en Kalifornië, daar groei hierdie reuse rooi oudbome, net goed soos hulle in Engels noem. En hierdie bome is van die hoogste bome op aarde. Van hierdie goed is tot 100 meter hoog as jy gaan kyk na hulle. Maar hierdie goed, alhoewel hulle so hoog groei, sou jy nou verwag het met 'n verskriklike wortelstelsel hê,
om hierdie hoë boom staande te hou. Maar die teendeel is eintlik waar. Hulle sê hierdie bome het nie 'n vreeslike wortelstelsel. In vergelyking met die 100 meter wat hy hoog word, groei sy wortelstelsel maar so 2-3 meter diep in die grond. Maar hierdie bome het 'n geheim. Hulle wortelstelsel groei sywaarts en hulle anker aan mekaar. So op die einde van die dag kan hierdie rooi ou boom kan nie op sy eie oorleef nie. Hy moet in 'n wild staan. Want as hy alleen staan, sal hy paar wortels wat hy nie kan staan nie. Maar as hy in 'n wild staan en hy staan in 'n gemeenskap met ander, in eenheid met ander van sy soort, dit is waar sy krag lê. Dan staan hy reg op en hy wortels kan vas. En dit is dieselfde in hierdie gemeente van ons ook, en in ons gemeenskap. Ek en jy het mekaar nodig om aan mekaar te anker. Want ek weet nie of jy dit al besef het nie, maar ek het dit in my lewe besef. Wanneer dinge swaar gaan in die lewe, maak jy dit nie op jou eie nie. Ek het 'n boetie of 'n sussie nodig om vir my te bid. Of ek het iemand nodig om net vir my 'n woordjie van bemoediging te gee. Maar ek kan dit nie op my eie maak nie. Dit is dieselfde met hierdie bome. Ek glo God wil ons iets leer deur na hierdie bome te kyk sodat ons wortels ook begin sywaarts groei, sodat ons aan mekaar geanker kan staan en mekaar met liefde dra en verdra. Ek het vanmôre net so 'n paar gedagtes met jou wissel rondom goed wat eenheid kan verbreek, goed wat eenheid kan opbou, 'n bietjie praat oor die grondslag van eenheid en so. As ons kyk na die grondslag van eenheid, weer eens is God vir ons die volmaakte voorbeeld. Die drie eenheid, die Vader, die Seun en die Heilige Gees, wys ons presies hoe harmonie lyk. God is nie jaloers as ek sal bid tot die Heilige Gees nie. En die Heilige Gees is nie jaloers as ek sal bid tot Jesus Christus nie. En Jesus is nie jaloers as ek sal bid tot God die Vader nie, want dit is een. En hulle staan ook in 'n eenheid by mekaar. En dit is hoe hulle wil hê ons ook moet opbereik. Op die einde van die dag is ons een geloof, ons deel een Here, ons deel een geloof, ons deel een doop as ons kyk na Efesiërs, so die Here verwag van ons om in 'n eenheid te lewe. En dan natuurlik liefde as bindmiddel. Sonder liefde val al ons menslike pogings eintlik op plat. As daar nie liefde by betrokke is, is dit 'n probleem. Ek het so 'n lysie gemaak van 'n paar vyande van eenheid wat ek graag met jou wil deel, wat ek gesien het in die lewe wat dinge lekker deur mekaar kan kry. Eerstens moet ek dan begin by myself. Ek moet nie altyd sê jy, ek moet hier begin by hierdie. Trots en eie grootte. Vir my is daar niks wat ek glo wat eenheid meer afbreek as die eie ek. Want as die eie ek in my lewe opbereik, dit is dan wanneer ek die belangrikste wil wees. Nie net wil wees nie, moet wees. Hierdie eie ek dryf my om so te wees. En dan ongelukkig kom dinge soos afguns, jaloesie, twigs, wederstrewigheid, verwyte, kritiek en al hierdie lelike dinge kom dan na vore. So as ons hierdie eie ek kan kruisig, het ons al groot oorwinning behaal om in 'n eenheid met mekaar te lewe. Dan 'n ander een, kritiek en skande. Dis dinge wat vertroue breek en mure bou, want hiermee steel ons mekaar se vrymoedigheid. As ouens hier begin beswaarder en so aan, dan voel jy later nie eens meer lus om in die kerk te kom sit op 'n Sondag. En die hartseer van hierdie goed is, baie keer het ek miskien vir jou iets gevra of iets gesê, daar was nie 'n intensie gewees nie, maar dan gryp iemand sommer hierdie storie en hy draag met hierdie storie en by ouene dan raak dit 'n magtige affære wat baie mense uitmekaar ruk en baie mense in die kerk hou en op die einde van die dag by hulle huise laat sit. 'n Ander lelike een is onvergewensgesindheid. Dis bitterheid wat in ons opstaan, wat ons verhoed dat ons hande vat, wat ons bly ophaal met goed wat mense aan ons gedoen het. En baie keer is dit goed wat dit het langer terug gebeur as wat ek jare oud is. Maar mense klou vas in hierdie ding, hulle wil nie hierdie ding laat gaan nie. Baie mense het ons ook hierdie sê, ek sê jou vergewe, maar vergeet nooit. Nou as jy op daai punt is jy op 'n heel gevaarlike plek. Dit is waar dinge in jou lewe begin deur mekaar raak. Feitvolligheid, selfbejammering en negativiteit. Dit is nie 'n ding wat maak dat ons alles verkeerd opneem. Dis 'n ding wat maak dat ons minderwaardig voel. Dis 'n ding wat ons osself laat bejammer en in 'n dop laat kry. Jy hoor baie dat iemand sê, ek is seker benede
die mense se stand in hierdie dorp wat probeer van jou naam gebruik omdat ek jy groot maak is as ek het niks te doen met jou te maak. Ek dan maar van my ander vriend die vooropvat, Maria, vooropvat vir Rudy. Dan sê ek maklik, het jy gesien hy kom rondom met my alweer gegroet in die dorp. Hy dink seker weer is beter as wat ek. En dan vra ek altyd vir my, hoe kom ek nou daai slot? As ek weet ek en hy man het die probleme met mekaar. En ek weet is dit die striwelinge by mekaar. Hoekom wil ek 'n striweling kan soek dat hy nou so dink ek is benede in sy stand en by squad vir my fiets? Hoekom sê ek nie liewer vir myself goed soos man het my seker nie gesien? Of hy was seker man gedagte gewees of iets wat die hoekom wil ek moeilikheid gaan soek? Maar dit is waar hy die fyn gevoeligheid en selfbejammering en negativiteit te goed. Dit is waar dit in. Op die einde van die dag moet ons leer, 'n mens moet eintlik handvellig. Jy moet nie so dat alles in die lewe jou ondergooi nie, man. Dit is wanneer die Satan hierdie goed gebruik om by jou te kom krap en dinge te veroorsaak wat soos gewees het. Dit is dinge wat ons heeltemal uit ons lewe uit moet gooi. Fyngevoeligheid, selfbejammering, negativiteit. Nou as ons gaan kyk hoe lyk praktiese eenheid dan. Dit is dan wanneer ons mekaar se laste met geduld en met genade dra. Wanneer ons verdraagsaam is met mekaar. Ons waardeer die verskillende gawes in ons gemeente en ons wende tot voordeel van ons gemeente en ons gemeenskap. Want soos ek net reeds gesê het, jy kan goed doen wat ek nie kan doen en ek kan goed doen wat jy nie kan doen nie, maar as ons alles saamvoeg, dit is waar eenheid begin. Ons kies vrede oor eie gelykheid en selfregverdiging. En ons is lief vir mekaar en ons verskil in liefde met mekaar. Want dit is moontlik. Ek onthou ook sê altyd vir die mense toe ek en my vrou so kort getroud was. Ek dink hy meer so kort soos hy is en myne is ook maar kort. So dan was daar baie striwelinge. Hy het nie nog sulke fancy frames gekry so by die kinders vandag het nie. Hy het dit nie vere en sulke goed gehad met so lekker sag en hy het gesien. En daai was nie dan Marie nog gebore en net Ian was daar. En as ek nie dan so stryd kry, dan word Ian in die stootkarretjie gedruk en dan moet hy saam gaan die af nou man. Daai man skud, hy kom sit dit aan so en hy weet nie waar toe hy gaan nie, weet hoe kom hy het so toe gaan nie, maar hy moet saam gaan. En dit is hoe hierdie goed, en later jare is wat jy aangaan met mekaar, en glo dit is hoe dit in die gemeente moet werk, en in ons gemeenskap moet werk. Dan verdwyn hierdie goede. Vandag is ek en my vrou so lief vir mekaar, ek wil nie sê wanneer laas is gestry nie. Ek kan vir jou sê wanneer laas het ek my laat lag, net hierdie oggend. Sy is eintlik 'n bron van vreugde in my lewe, maar dit is goed wat ek moet aan werk en uit die pad uit kry. Goed wat hier hoort. Maar die praktiese eenheid in 'n gemeente begin met daaglikse keuses en doelbewuste optrede. En dit is wat ek nou vir jou sê. Ek moet 'n wilsbesluit neem om te sê ek wil nie meer so kort van draad wees nie. Ek wil nie meer so buiten antwoord as ek antwoord nie. En as ek die goed kan begin aan een kant doen eers, dit is waar oorwinning begin kom en waar eenheid begin seëvier wanneer ons mekaar in liefde kan begin aanvaar en in liefde kan saamleef met mekaar. Wat kan ons dan doen om eenheid te bevorder, sal jy my vra? Ons kan kyk na goed soos doelbewuste verhoudings. Wat begin soos ek gesê het met 'n doelbewuste besluit. Dit is baie belangrik. Jy moet 'n besluit neem en jy moet kan bly by hierdie besluit. Groep mense buite jou kring. Gesels doelbewus met mense wat nuwe lidmate is of met mense van 'n ander ouderdomsgroep, sodat die bietjie ander mense ook kan begin intrek. Leef met 'n oop hart. Nooi iemand wat hier alleen sien sit in die kerk, is daar buitekant net so alleen. Nooi hom op 'n Sondagmiddag na die diens te eet. Of as jy nou nie lus het om te kook of jy kan nie kook, nooi hom immers vir 'n koppie koffie en sê kom man, kom ons spandeer net 'n bietjie tyd met mekaar en ons kan begin bind aan mekaar. En dan soos by reëlings wat beskryf soos hierdie kerkfunksies en goed, gemeenteetes, byeenkomste, fondsinsamelings. Dit is goed waar ons kan die tyd nuttig gebruik om saam met mense te sit wat jy normaalweg mee elke dag oor die weg kom en weer in aanraking kom. Sit 'n bietjie by iemand wat jy lanklaas gesien het of iemand wat jy dalk vir die eerste keer daar sien of iemand wat miskien alleen sit by die tafel en ons kan bietjie met mekaar gesels en 'n bietjie bind aan mekaar.
As dit by kommunikasie en konflik kom, en wens ek het die goed baie keer geken toe ek nog jonger was, is ou baie minder in my lewe gestry en beklei het, en ek kon maar lekker stry en beklei toe ek jong was, onnodig. Maar hier's 'n baie oulike ding wat hierso by my opkom. Dis 'n 24-uur reël. 24-uur reël. Moenie oor iemand skinder as daar 'n probleem is nie. Maar praat binne 24 uur liewer reg met daai persoon. Moenie as jy 'n probleem het met my of iets met my deur die Indiane na Ina toe praat maar ek dink dit is beter as ons face to face met mekaar gesels oor hierdie. Dan baie keer word in hierdie proses met hierdie storie loop word daar baie ander sterkies bygelas as wat die ou mense gesê het. Op die ou einde raak so 'n klein storieetjie, so 'n massiewe stuk ding wat net moeilikheid veroorsaak so ver as wat dit gaan. Want as jy nie goed nie doen nie, dan werk jy jouself in elk geval net onnodig op as jy nou iemand veral hoor iemand dit 'n storie van jou gepraat en so aan. Dan begin ek kry hierdie goed soos wat ons gesê het, jy begin ek kry miskien idees van die ouens hou nie van jou nie, of hulle probeer jou uitwerk in die plek en wat daar's 'n storieetjie wat hulle vertel, 'n eintlike grap wat hulle vertel van hoe hulle daar langs die pad gaan staan. En die ou het 'n papbiel en hy wil sy papbiel regmaak en toe die motor se kattebank oopmaak, miskien nie baie Jack wil. Verskoon dat ek maar so Afrikaans en Engels meng, maar as ek nou met jou Afrikaans praat, jy dalk nie weet wat se ding is 'n donkerag nie. Nou sê jy ek sê jy. Baie Jack wil my so hy sien daar ver sit die huis en hy loop na hierdie huis toe, maar hy is een van die negatiewe ouens wat ons nou hiervan praat. En soos wat hy loop na hierdie huis toe, sê hy homself goed soos, wat is hierdie ou nou nie, sê Jack vir my wil leen. Dan sê hy weer vir homself, maar ek sê hom sê man, ek is mos nou in nood en ek staan hier langs die pad en ek het regtig die ding nodig. Maar wat van as hierdie ou nou vir my sê dit is nie sy probleem nie. En so loop hy nou maar met al hierdie negatiewe goed en so. En hy werk hom op tot so 'n mate dat hy klop uiteindelik aan die huis se deur. Hy bly loop en hy klop uiteindelik aan die deur. En toe hierdie ou die deur oopmaak, sê hom van hy Jack en druk hom daar by die son uitskyn. En hierdie ou het nog niks gesê. Dit is net goed wat in die kop gebeur en hoe hy vir homself opwerk het onnodig. So dit is ons baie keer op onsself werk. Kom ons kies liewer opbouende woorde as ons met mekaar praat. Kom ons weier om deel te neem aan negatiewe gesprekke oor die leierskap of ander lidmate. Vir my nie my kinders, ek voel belangrik, dan sien ek die ding nog vir my is nie vir my kinders, maar baie ons kan dit nie so lekker. Baie ons raak baie seer as die van ons kinders. En die derde ene wat ek oor wil praat is, kom ons bid saam. Kom ons vervang liewer hierdie kritiek en lelike goed en so. Kom ons vervang dit liewer met gebed. Jy kan nie die ou verander wat jy miskien kwaad maak of ietsie, maar jy kan hom bid. God kan hom verander. As dit iemand is wat jou regtig kwaad maak, as dit iets is wat by jou kop sit. Dan is daar goed wat ons kan kyk soos gedeelde dienswerk. Kom ons doen liewer spanwerk as wat ek op my eie op alles en op ons solo werk. Ek sê altyd by die werk, by ons werk praat hulle baie van ons werk in silo's. Ek doen my werk en jy doen jou werk en daar doen sy werk en in plaas dat hierdie goed in harmonie by mekaar kom en ons 'n mooi plan het om ons werk te loop op die einde van die dag. Van die pap op die grond, van my plannetjie is 'n wonderlike plan, maar hy staan in 'n eenheid. En jou plannetjie is 'n wonderlike plan, maar hy staan in 'n eenheid. Maar as jy hierdie goed by mekaar bring, dan werk jy goed in harmonie met mekaar saam en dan vorder. Kom ons erken mense se gawes. Kom ons vier ander se sukses en unieke talente sonder om jaloers te wees. Dis 'n ander ene daai. As ek sien my buurman ry Mercedes ewe skielik, dan vind ek baie probleme hoekom my nis dan nou nie meer so goed is nie. Dan soek ek op een. Maar dit is onnodig om so te wees. Ek gaan met liefde vir jou as die Here jou bless en die geld vir Mercedes ry. Dit is een ding wat ek in my lewe moes aflê. Toe ek jonger was, het ek altyd gesê ek trek voor 'n C-klas Mercedes-Benz met verskriklike mooi kar. En ek het altyd gesê vir my vrou, as ek die dag 'n C-klas Mercedes-Benz in my garage het, dan het ek iewers aangekom in my lewe. Ek weet nou nog nie waar sy aangekom het, maar ek het gesê dat ek iewers aangekom. Maar soos wat 'n mens aangaan, het ek agtergekom. Hierdie ding is eintlik ook maar net trots.
Hierdie ding wil jy nie hê, maar jy so mal is oor hierdie Mercedes Benz, ek wil hê my te sê, ek sê Mercedes en jy ry 'n Nissan, of jy ry 'n Toyota, jy kan nie die Mercedes ry wat ek. Maar dit is soos wat jy vader moet jy by hierdie goed met jou vader uitklaar. Ek wil nie vanmôre vir jou sê wat moet jy een kant sit en wat nie. Jy sal weet, jy ken jou hart, ek ken my hart. Ons weet wat moet ons een kant sit, wat is die vanmôre wat dit beteken. Soos ek gesê het in die begin, kom ons dra mekaar se laste. Kom ons skep 'n praktiese netwerk waar ons saamwerk hier by die gemeente, ons skep goed soos welsynskursusse, waar ons kan vir mense omgee wat dit nodig het, mense kan help wat dit nodig het. Ek dink as ek weer soos wat ek in die begin gesê het, ek dink God wil vir ons iets sê met hierdie boodskap wat so op bereik kom van vrug van die Gees en eenheid en al hierdie goed, want baie van die woorde wat in Paul se briewe voorkom, kom in hierdie ding ook voor. Ek dink God wil vir ons iets sê. Ons is duidelik nog op die plek waar ons moet wees. En ek sluit myself aan soos ek jou sê, ek wil nie vanmôre vingers aan mense toe wys, jy ken jou hart, ek ken my hart. Ek wil net so vinnig raak as die eienskappe van die vrug van die Gees, want dit is so toepaslik om eenheid in ons gemeente. As ons gaan kyk na liefde, om lief te hê sonder voorwaardes, ek sal jou lief hê, maar jy moet iets gee, dan sal ek jou lief hê. Liefde werk nie so nie. Dit is ongelukkig as jy liefde so wil doen, dan jy op die verkeerde pad. Liefde sonder kritiek. As jy wil kritiek lewer opbouende kritiek. Moenie altyd net op die verkeerde goed slaan nie. Lewer 'n slag bietjie vir hom opbouende kritiek dan ook. Blydskap. 'n Diep blydskap van binne af. Dit moet vir ons lekker wees as ons mekaar sien en dit moet vir ons lekker wees om met mekaar saam te werk. As jy vir jouself nog sê, hier sien ek, ek pak baie vir jou op jou vanmôre, as ek vir jouself moet sê, hier kom Paul van weer uit Paul, dat jy 'n probleem in 'n groot, 'n baie groot. Ek hoop hier is van ons wat so opreik met mekaar, ek het dit nog nie gesien nie, miskien, baie kere sê ek, ons kan ons baie vals wees. As ons voor mekaar is, dan tree ons pragtig op, maar as ons alleen is, dan tree ons nie so mooi op, maar God weet alles wat ek en jy doen, en God sien alles wat ek en jy doen. Sodat jy altyd hier voor die gemeente hanteer ek julle mooi, en as ek agter is en sê ek, hy wissel die, ek kan sy nek breek op. My vrou maak die slegste in my los, of whatever jy ook al, dan is jy op 'n verkeerde pad. Ons moet hierdie goed begin uitkry. Vrede, of met rus in ons hart hê, en met ander ook. Die Bybel sê dat ons so mooi, dit is mooi as broers, eensgesind saam. En nou moet jy nie jou man staan en sê, wat jy hulle praat met die broers nie. Die Bybel praat met die susters ook. Dis op ons almal van toepassing. Dis mooi as ons eensgesind en eenheid saam woon met mekaar. Lankmoedigheid, geduld om te kan wag en swakheid te verdra. Ons moet mekaar akkommodeer van al waar ons saamwerk. En ek het self 'n swakpunt in dit. Van nature is ek 'n ou wat ek is altyd daarstig, dinge moet vinnig gebeur. As ou vir my sê kan jy nou 'n ding gee, dan sê ek nie jou nou nie, my nou. Want jou nou is dalk 'n uur of 2 ure, my nou sê dit moet in 5 minute gebeur. En dan baie keer as dinge nie so uitwerk nie, dan wil ek sommer die werk met iemand se hand uitvat en dan wil ek dit self. Maar ek beroep daarin om ook op die level te kom waar ek is, om my werk op so 'n manier te kan doen. En ek beroep daarin om sy stukkie te doen, om ook 'n bydrae te maak tot dit waarmee ons ook al besig is. Vriendelikheid. Ons moet mooi en 'n goeie optrede teenoor mekaar hê. Goedheid, regte en opregte dade teenoor jou naaste. Ek moet nie vir ou hierdie ding wil doen en agteraf dat ek so 'n knypie nie. Knyp met die ou mense dan dit gepraat van knyp met 'n lag. Of lag met 'n knyp, ek weet nie hoe om dit te sê nie, maar jy verstaan wat ek bedoel. Daar moet nie so seerpunt in die ding wees nie. Dit moet alles word mooi. Goedheid. Regte en opregte dade teenoor jou naaste. Getrouheid, om betroubaar en lojaal te wees. As iemand van anders kinders, om nie daarna te luister nie. En veral om nie te gaan en hy storie verder te gaan versprei. Want wat kry jy daarvan? Ek het al baie gesien, as nou die storie by jou in die team smoor, as jy dalk iets hoor, dan stop dit sommer daar. Maar as jy nou jou vuurtjie gaan steek, sê jy dit dalk net vir die bekeerde een.
en dan is die hele wêreld in die brand. Sagmoedigheid, sagte en nederige gedrag. Kom ons leer maar om die minste te wees. Ek weet dit is baie moeilik. Ek moes in my lewe ook deel daarmee. Ek moes in my lewe ook van hierdie goed ontslae raak. Ek is nog nie heeltemal daar die meeste van die tyd. Die Here werk, maar soos Prof sê, gelukkig is hierdie ou wat vanoggend hier voor jou staan, baie beter as die ou wat met God begin. Maar hierdie is nog nie jou produk nie. Hou die toekoms dop. Selfbeheersing. Hou jouself in. As iemand vir jou iets sê waarvan jy of iets doen waarvan jy nie hou nie, moenie daarop reageer. Leer vir jouself liewer om te sê, wat sê God van my? Hoe steek met God by? Wat mense van my sê, dit kan my in elk geval nie benadeel of iets. Wat God van my dink en wat God van my sê, dit is wat op die stadium in my lewe belangrik is. Ek wil klaarmaak, ek is naby die einde, ek dink ons musiekspan kan maar weer opkom. Ek gaan julle vandag so 'n bietjie afslaag. Ek lees 'n ander verhaaltjie van 'n ou wat 'n bekende potloodmaker was. En eendag pak ek van die potlode wat hy gemaak het in 'n houertjie. En hy sê vir die potlode, daar is 5 dinge wat jy moet onthou as jy 'n impak wil maak. En ek gaan nie op al 5 gaan nie, ons gaan op een konsentreer. Die belangrikste een is dit, as jy iets prakties wil skryf, moet jy jouself nie eens oorgee in iemand se hand gehou te word, en 'n eenheid met hom te vorm, dan kan jy in harmonie saam skryf met mekaar. En as lede van ons gemeente is dit vir my so toepaslik. Ons is ook soos daai potlode. Ons elkeen het 'n eie kleur, ons elkeen het 'n ander doel, en soos ek sê, as hierdie goed by mekaar sit, dan raak ons 'n eenheid. Maar die teendeel is ook waar. As elke potlode in sy eie rigting rol, dan krap ons die hele wêreld net vir vieslike kragmerke, en ons krap mekaar net vir vieslike kragmerke. Ons moet toelaat dat ons as potlode in God se hand sit, sodat God met ons kan skryf, sodat God met ons die beste kan uithaal. Dan kan hy ons gebruik om 'n meesterstuk van liefde in hierdie gemeente en in hierdie gemeenskap waarin ons lewe vir ons te skep. Soos ek gesê het, ek ken nie vanmôre jou hart nie. Elkeen ken sy eie hart. Jy weet wat jou gesindheid teenoor ander mense is. Jy weet waar jy tekort skiet. Ek weet waar ek tekort skiet. Sal ons nie vanmôre maar sit en dan gee ons oor en dan sê ons, Here, tot hier toe nie verder. Ek neem vandag 'n wilsbesluit. Here, as ek jou was wat ander met liefde kan behandel, help my om ander met liefde te behandel. Here, as ek 'n los mond dit begraaf van ander praat, help my met die mond te sluit, Here, sodat ek my mond van ander mense afhou. Here, as ek ouers wat nie kan sagmoedig optree nie en ander mense rondom my ontstel met my manier, hoe my hier en my manier ook aangaan, vat dit van my af weg. Soos ek sê, jy weet vanoggend wat is in jou hart, wat is die probleem met jou. Al wat ons vandag gaan doen is dat ons Vader bid, sodat hy ons in harmonie kan help, sodat hy ons kan help om in harmonie met mekaar te lewe, sodat ons van hierdie kerk 'n beter kerk kan maak, sodat ons van hierdie gemeenskap 'n beter gemeenskap kan maak. Ek wil nie vanoggend vra om iets snaaks te doen. Ek wil vra net daar waar jy sit, sluit net jou oë vir so 'n paar oomblikke en dan vra jy die Here, jy weet, as jy môre op my sê, Frans, nee, nie een van die goed is op my van toepas nie, dan sê ek, prys die Here dat jy 'n volmaakte mens. Iemand het eendag vir my ook gesê, ons kom op 'n vlak in ons lewe waar ons so heilig lewe, waar ons glad nie meer son. Toe sê ek, bring hy persoon vir my, ek wil hom ook graag sien, ek het hom nog nie ontmoet. Ek het 'n drywer gehad met ek saamgewerk het ook al 'n assistent was in Appington. En ek het eendag vir hom ook gesê, want hierdie man was die mees perfekte mens wat ek in my lewe gesien het. Ek het nie net saam met hom gewerk nie. Ek was soos 'n kind in 'n huis op gewees. Hy het by die houtwerk doen. Als het die papa. En ek het eendag vir hom gesê, "Oom, ek wil ook wees soos wat jy is." Toe sê ek, "My maat, hoe's dit?" Toe sê ek, "So perfek, so na aan die Here." Toe gee ek so glimlag, ek sê vir my maat, "Ek het baie geëer as dit is hoe jy my sien. Maar ek beloof vir jou, dit is nie hoe ek is. Daar is nie iemand wat perfek is op hierdie aarde. Die enigste wat perfek was
Maar Jesus Christus op die aarde gegaan, dat ek en jy sal nooit op my plek kom. Nie tot die dag wat die Here ons gemaak het. Maar niks in die lewe stop ons om te probeer elke dag te vra, Here, gee my krag vir nog 'n dag. Here, gee my krag om hierdie vrug van die Gees uit te lewe. Here, gee my krag om in eenheid met mense in my gemeente en in my gemeenskap saam te lewe. Niks verhoed my om dit te doen. Ons kan maar net bly probeer. Ek glo as jy ernstig is, ek praat vir myself vandag en ek wil nie vir jou sê ek is volmaak nie. Daar is baie goed wat ek nog aan moet werk. Maar God het al baie van die goed verwyder. As jy ernstig is en jy neem 'n wilsbesluit, hy sal jou help. Hy sal die krag gee vir die gemors in jou lewe. So net daar waar jy sit vanoggend, sluit net jou oë so 'n bietjie en dan praat jy so 'n bietjie met die Here en dan sê jy vir die Here, Here, jy weet wat is verkeerd. Jy kan vir my 'n storie vertel en ek kan vir jou 'n storie vertel. Jy hoef nie vir my te sê en ek wil nie weet wat is verkeerd in jou lewe. Niks vir my te waai. Maar jy kan met jou Vader praat want hy ken in elk geval wat in jou gedagtes is. As dit vanmôre ons glo dat Jesus Christus is die enigste volmaakte wat ons kan navolg. As ons nou menslikheid sal creëer het, dan wil ons stem te wees en aansien te wees. Maar as ek koop en koop, hy stel nie te nie, hy stel nie, hy verwyd nie, hy kom nie met stories nie, dat is waar ons voorbeeld Yes,
Dan Steve ons klaar gebid het, dat julle lekker vinnige, lekker liedjie wat die vanaf. En as ons dan die laaste koortjie begin sing, dan kan julle mekaar groet. En dan gaan julle in die vrede van die Here tot ons weer by mekaar. Ekskuus, ek moes dit afgeskondig het in die begin. Die het my gevra, dit is my fout. Die mense wat behoeftig is, wat aardappels wil hê na die diens, maak dit reg in Israel en na aardappels. Dankie vir die woord. Hy het nie gewoon gesê, maar die woord wat ek vir jou doen, ek dank maar dat die woord speel. Maar dankie Here, dat ons woord kan hoor. Ek gaan prys vir die ander mense. Hoor my broer, my suster, ek vergeef jou vanmorgen. Ek vra my Christus dat dit wat ek vir jou doen. Moenie skaam wees vir jouself nie, maar gaan doen dit uit vrymoedigheid vanmorgen. Dat jy vanmorgen ek tel in jou lewe kan kry, om daarin, dat in jou hart altyd actief is, om hulle vrydag te gaan. Dankie Vader, dat ons vanmorgen op die lewe kan staan, en daarin woord het aanraak vanmorgen. Want dit is vanmorgen baie dankie. Dankie vanmorgen, waar ons vanmorgen mekaar het van die Jesus. Breng ons elke vanmorgen na veilig toes, en bring ons weer veilig volgende weer se saam, en wat vanmorgen. Dankie dat jy Jesus. Pronto?